Watter een van die volgende is die meeteenheid vir die tempo van vloei van lading? A. Watt. B. Coulomb. C. Volt. Of D. Ampere. Die korrekte antwoord is D. Ampere. Kom ons kyk gou na al die opsies. Watt is die eenheid van drywing of krag. Nou kan ons baie tegnies raak. Krag kan of fisiese krag wees, wat ons meet in Newton, of elektriese krag, wat ons meet in watt. Fisiese krag is 'n vektor, elektriese krag is 'n skalaarhoeveelheid. Watt. Nou hierdie eenheid is vernoem na die Skotse man wat veral bekend is vir sy werk aan die stoomengine, James Watt. En 1 watt is gelyk aan 1 joule per sekonde. Coulomb is vernoem na die Franse fisikus Charles Augustin de Coulomb en hy is bekend vir Coulomb se wet. Coulomb is die eenheid van elektriese lading. 1 coulomb is gelyk aan die hoeveelheid lading wat vloei wanneer 'n stroom van 1 ampere vir 1 sekonde deur 'n geleier vloei. So 1 coulomb is 1 ampere maal 1 sekonde. Volt is vernoem na die Italiaanse fisikus Alessandro Volta, wat die eerste chemiese battery uitgevind het. Volt is die eenheid van elektriese potensiaalverskil. So 1 volt is gelyk aan 1 joule per coulomb. En dan die korrekte antwoord, D, ampere, in Afrikaans ampere, in Frans ampère, vernoem na die Franse fisikus André-Marie Ampère, wat as een van die stigters van die wetenskap van elektromagnetisme beskou word. Die ampere is 'n eenheid van elektriese stroom. 1 ampere is gelyk aan 1 coulomb per sekonde.